Hoofstuk 27. Hierdie hoofstuk byris op Matteus 8 vers 2 tot 4, 9 vers 1 tot 8, 32 en 34, Markus 1 vers 40 tot 45, 2 vers 1 tot 12 en Lukas 5 vers 12 tot 28. U kan my reinig. Van al die siektes wat in die ooste bekend was, was melaatsheid die vreeslikste. Die ongeneeslike en aansteeklike aard daarvan en sy afskuwelike uitwerking het die moedigste met vrees vervul. Die Jode het dit as 'n oordeel oor die sonde beskou en daarom is dit die plaag die vinger van God genoem. Diep gewortel, onuitrooibaar, dodelik soos dit is, is dit as 'n simbool van die sonde beskou. Die seremoniewette het die malaatse onrein verklaar. Soos een wat reeds dood is, is hy uit die samelewing verban. Alles wat hy aangeraak het, was onrein. Die lug is deur sy asem besoedel. 'n Verdagte geval moes hom aan die priester vertoon, wat hom moes ondersoek en 'n oordeel moes fel. As hy tot melaatse verklaar, is hy van sy gesin afgesonder en uit die samelewing van Israel verban en kon hy alleen omgang hê met mense wat soortgelyk getuister is. Die wet was onversetellyk. Selfkonings en owerstes is nie uitgesonder nie. 'n Monarg wat die verskriklike siekte opgedoen het, moes die septer afstaan en uit die gemeenskap vlug. Ver van sy vriende en familie verwyder, moes die melaatse die vloek van sy kwaal dra. Hy was verplig om sy eie ellende uit te roep, sy klere te skeur en almal te waarsku om weg te vlug van sy besoedelende teenwordigheid. "Die roep onrein!" Onreyn in klaagtone van die eensame balling was 'n teken wat met vrees en afskuw aangehoor is. In die omstreke waar Christus opgetree het, was daar baie van hulle. En die tyding van sy werk het hulle bereik en 'n flikkering van hooppyle opgewek. Maar selfs die dae van die profeet Elia was so iets soos die reiniging van 'n malaatse onbekend. Helaat geen reg gehad om van Jesus te verwag wat hy nooit tevore vir enige mens gedoen het nie. Daar was netemin een in wie se hart geloof begin opwel het. Hy wus net nie hoe om Jesus te bereik nie. Aangesien hy verbied word om in aanraking met sy mede-mens te kom, hoe kan hy voor die geneesheer verskyn? En hoe weet hy of Christus hom sal genees? Sal hy hom verwerdig? Om met iemand te praat wat veronderstel is om die oordeele van God te dra, sal hy nie soos die fariseërs en selfs die dokters 'n vloek oor hom uitspreek en hom waarsku om die wyk te neem nie. Hy het dan alles gedink wat aangaande Jesus gesê is. Hy het nie een wat sy hulp gesoek het weggewys nie. Die ellendige was vasberade om die heiland te vind, hoewel hy nie in die stede mag kom nie. Kon hy dalk net eer in sy pad langs die bergpaadjie kruis of om eerens in die veld teekom? Dit sou moeilik wees, maar dit is sy enigste hoop. Die melaatse word na die heiland gerig. Jesus gie onderrig langs die meer en die mense is om hom geskaar op 'n afstand hoër die melaatse 'n paar woorde van Jesus. Hy sien hoe hy die sieke hande oplê. Hy sien hoe die verlamde, die blinde, die krepele en mense wat aan verskillende siektes sterwend is, gesond daar wegstap terwyl hulle God loof vir sy verlossing. Geloof wel in hom op. Hy waag dit nader en nader aan die skare. Die beperkinge wat hom opgelê is, die veiligheid van die skare en die vrees waarmee almal ombeheen is, is nou vergete. Hy dink nie aan die salige hoop van genesing. Hy is 'n afskuwelike skouspel. Die siekte het hom vermink en sy verrotende liggaam is afgryslik om te aanskou. As die skare hom sien, duins hulle in afskiet terug. Hulle verdruk mekaar om van hom af weg te kom. Party probeer om belet om Jesus te bereik, maar tevergeefs. Hy sien en hoor hulle nie. Hy sien nie die afskiep hulle gelaat nie. Hy sien net die seun van God. Hy hoor net die stem wat sterwendes tot die lewe roep. Hy dring deur na Jesus, val voor sy voete neer en roep uit: "Here, as U wil, kan U my reinig." Dan antwoord Jesus: "Ek wil." Word gereinig en hy lê sy hand op hom. Matteus 8:3. Dadelik kom daar 'n verandering oor hom. Sy vlees word gesond, sy sene weer gevoelig, die spiere ferm, die riwe, dopperige vel wat Wat eie aanmelaatheid is, is nou weg, en 'n sagte gloed, soos op die vel van 'n gesonde kind, het dit vervang. Jesus het die man beveel om nie te vertel wat aan hom gedoen is nie, maar om hom dadelik met 'n offer by die tempel aan te meld. So 'n offer kon nie aanvaar word voordat die priesters hom ondersoek en die man as geheel en al genees van die siekte verklaar het nie. Hoewel hulle ook al mag wees om hierdie dienste te verrig, Kon hulle nie weier om die geval te ondersoek en uitspraak te gee nie. Die skrif gee duidelik te kenne hoe dringend Christus die man tot sweye en onmiddellike optrede maan. Gaan vertoon jou aan die priester en offer vir jou reiniging wat Moses voorgeskryf het tot 'n getuienis vir hulle. As die priesters bekend was met die feite van die malaatse genesing, kon hulle hart eens Christus hulle daartoe beweeg het om 'n oneerlike uitspraak te gee. Jesus wou hê die man moet hom aan die priesters toon voordat enige gerug aangaande die wonderwerk hulle kon bereik. So kon 'n onpartydige beslissing verkry word en die man weer met sy familie en vriende herenig word. Daar was ook ander redes waarom Christus die man die sweye opgelê het. Die heiland wus dat sy feërende stilts getrack het om sy werk aan bande te lê en die volk teen hom te beïnvloed. Hy wus dat as die genesing van die melaatse bekend gemaak word, ander leiers aan die verskriklike siekte op hom sou toesak en dan sou daar beweer word dat die volk weensal naby het besoedel sou raak. Baie melaatse sou die gawe van gesondheid nie tot seën vir homself en vir ander gebruik nie. En sou hy die melaatse om hom laat skaar, kon die klag teen hom gelê word dat hy die bepaling van die seremoniewette verbreek. Sou sou sy taak om die evangelie te verkondig bemoeilik word. Christus se waarskuwings is deerdie gebede geregverdig. 'n Groot skare het gesien hoe die melaatse genees is en wou graag weet wat die priesters besluit het. Toe die man na sy vriende teruggesteek, het groot opgewondenheid geheers. Ondanks Jesus se waarskuwing het die man nie verder probeer swyg oor hoe hy genees is nie. Dit sou in elk geval onmoontlik gewees het om dit geheim te hou. Maar die melaterse het dit wyd en sui d verkondig. Onder die waan dat dit net uit beskeidenheid is dat Jesus hom die sweye opgelê het, het hy die mag van hierdie groot geneeser oral begin verkondig. Hy het nie besef dat elke daad van hierdie aard die priesters en oudelinge nog meer vasberade gemaak het om Jesus te vernietig nie. Die geneeste man het gevoel dat die gawe van sy gesondheid iets kosbaar is. Hy het hom verhier in sy nuwe lewenskrag en in sy hereniging met sy familie en die samelewing en het dit onmoontlik gevind om nie die eer te gee aan hom wat hom genees het nie. Maar sy luidkeelse verkondiging van die gebeurde het die heilander se taak vir hom bemoeilik. Dit het daartoe gelei dat mense in sulke getalle om hom saamgedrom het dat hy verplig was om sy arbeid voorlopig te staak. Elke daad van Christus het 'n verrykende doel gehad. Dit het meer behels as wat uit die daad self geblyk het. So was dit ook met die melaatse. Hoewel Jesus almal wat na hom toe gekom het gehelp het, het hy ook verlang om die te seën wat nie gekom het nie. Terwyl hy die tollenaars, die heidene en Samaritane na hom getrek het, het hy verlang om ook die priesters en leraars wat hulle deur hulle eie vooroordeel en tradisie afgesonder het, te bereik hy het geen middel waardeur hulle bereik kon word onbeproef gelaat nie deur die geneesde melaatse na die priesters te stuur het hy hulle 'n getuienis gestuur wat daar bereken was om hulle vooroordeel af te breek die fariseërs het beweer dat die leer van Christus strydig was met die wet van god deur moses gegee het maar deur die melaatse te beveel om 'n offer volgens die wet te neem het hy die teendeel bewys Dit was afdŭnde bewys vir enige een wat vatbaar vir oortuiging was. Die leiers in Jerusalem het spione gestuur om 'n voorwendsel te soek om Christus om mee lewe te bring. Hy het geantwoord deur hulle 'n bewys te gee van sy liefde vir die mens, sy eerbied vir die wet en sy mag om die sonde en dood te verlos. Daarom het hy van hulle getuig en hulle het my het my kwaad vir goed opgelê en haat vir liefde. Pasal Matteus 9 vers 5. Hy wat op die berg die gebod gegee het: "Julle moet jul vyande lief hê," he, het self die beginsel uitgeleef om nie kwaad met kwaad of skelwoorde met skelwoorde te vergeld nie, maar inteendeel te seën. Matteus 5 vers 44 en 1 Petrus 3 vers 9. Dieselfde priesters wat die melaatse tot afsondering verdoem het, Dit nou sy genesing gesertifiseer. Hierdie uitspraak, openlik aangekondig en geregistreer, was 'n klinkende getuienis vir Christus. En toe die geneesde man weer in die gemeente van Israel opgeneem is, op die priester se eie versekering dat daar nie 'n swem van die siekte in hom oorgebly het nie, was hy self 'n lewende getuie vir sy weldoener. Hy het sy offer met blydskap gebring en in die naam van Jesus geprys. Die priesters was oortuig van die goddelike krag van die Heiland. Hulle het die geleentheid gehad om die waarheid te ken en die lig te ontvang. Maar dit verwerp, sou dit vir voor altyd verbygaan. Baie het die lig verwerp, maar dit is nie te vergeefs gegee nie. Baie harte is beïndruk, wat voorlopig geen aanduiding daarvan gegee het nie. In die Heiland se leeftyd het dit gelyk of sy sending wynege liefde by die priesters en leraars opgewek het. Maar na sy hemelfaart het 'n groot menigte van priesters gehoorsaam geword aan die geloof. Handelinge 6:7. Die maniet wat op Christus die melate van versy sy verskriklike siekte genees het, is 'n beeld van hoe hy die siel van sonde genees. Die man wat na Jesus gekom het, was vol melaatheid. Die dodelike kwaad het sy liggaam deurtrek die disipels wou belê dit al meester aan hom raak want wie 'n melaatse aanraak word self onrein maar Jesus is nie besoedel deur sy hand op die melaatse te lê nie van sy hand het die lewegewende krag gevloei die melaatheid is genees so is dit ook met die melaatheid van die sonde diep gewortel dodelik en onmoontlik vir die mens om te genees die hele hoof is siek en die hele hart is krank Van die voetsool af tot die hoof toe is daar geen heel plek aan nie, maar wonde en kwesplekke en vashoue. Jesaja 1:5 en 6. Maar as Jesus in die mens kom woon, raak hy nie besoedel nie. Saai teenwordigheid bring heelne krag aan die sondaar. Wie aan sy voete kom neervaal en uitroep, Here, as U wil, kan U my reinig, sal die antwoord verneem. Ek wil word gereinig. Matteus 8:2 en 3. In sommige gevalle van genesing het Jesus nie dadelik die verlangde seën geskenk nie. Maar in die geval van melaatsheid is die versoek skars gestel of dit is toegestaan. Vra ons om aardse seënings, kan die antwoord op ons gebed vertraag word of kan God ons iets anders gee as wat vir ons vra, maar nie as ons om verlossing van die sonde bid nie. Dit sê wil om ons van die sonde te reinig, om ons sy kinders te maak en om ons in staat te stel om 'n heilige lewe te lei. Christus het homself gegee vir ons sondes sodat hy ons kan uitred uit die teenwoorde gebose wêreld volgens die wil van ons God en Vader. Galasiërs 1:4. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil en as ons weet dat hy ons verhoor dan weet ons dat wat ons ook al vra ons die bedes verkry wat ons van hom gevra het 1 Johannes 5:14 en 15 as ons ons sondes bely hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig 1 Johannes 1:9 met die genesing van die verlamde te Kapernaum Dit Christus weer dieselfde waarheid tuisgebring. Dit was om sy mag om die sondes te vergewe te openbaar dat die wonderwerk verrig is. En die genesing van die verlamde illustreer ook ander kosbare waarhede. Dit is vol hoop en bemoediging. En die uit die oogpunt van die fitterige fariseërs hou dit ook 'n waarskuwing in. Soos die Melatse het hierdie verlamde alle hoop op herstel laat vaar. Sy siekte was die gevolg van 'n sondige lewe en sy lyding is dieerself verwyd verbitter. Lank tevore het hy hom tot die fariseërs en geneesliede gewend om verligting van sy geestesfoltering en sy liggaamlike pyn te vind. Maar heel gevoelloos het hulle hom ongeneeslik verklaar en hom aan die toren van God oorgelaat. Die fariseërs het siekte as 'n teken van die misnoë van God beskou en het heeltemal gevoelloos teen die siekte en die behoeftige gestaan. Tog was hy die einste mense wat hulle self so heilig geag het, dikwels skuldiger as die getuistes wat hulle veroordeel het. Die verlamde man was heeltemal hulpeloos. En omdat hy geen vooruitsig op enige hulp gesien het nie, het hy in wanhoop verval. Toe word hy van die wonderdade van Jesus. Hy het verneem dat andere wat net so sondig en hulpeloos was genees is selfs melaatses is, is gereinig en die vriende wat hom van hierdie dinge vertel het het hom aangemoedig dat hy ook genees kon word as hy na Jesus gedra kon word maar sy hoop het vervlou toe hy onthou hoe hy die siekte opgedun het hy was bang die rein geneesheer sou hom nie voor sy aangesig duld nie doch was dit nie so seer liggaamlike genesing wat hy begeer het nie as verligting van sy sondelas as hy Jesus kon sien die versekering van vrede en vergifnis van bo kon ontvang sou hy bereid wees om te lewe of te sterwe soos God wil die kreet van die sterwende man was ag dat ek maar net in sy teenwoordigheid kan kom daar was geen tyd meer oor nie Sy vlees het reeds tekens van verval getoon. Hy het sy vriende gevra om hom op sy bed na Jesus te dra en hulle het dit gereedelik gedoen. Maar die skare was so dig in en om die huis waar die heiland was dat die siek man in sy vriende om net nie kon bereik of selfs na genoeg kon kom om sy stem te hoor nie. Jesus het in Petrus se huis onderrig. Volgens gebruik het sy disipels naby hom gesit en ook Fariseërs en wetgeleerdes wat gekom het uit elke dorp van Galilea en Judea en uit Jerusalem het daar gesit. Laasgenoemde het as spioene gekom om rede vir 'n aanklag teen Jesus te soek. En rondom hierdie beamptes was die bonte menigte, die gretiges, die eerbiediges, die skieriges en die ongelowiges. Verskillende nasionaliteite in alle klasse van die samelewing is verteenwoordig. En daar was krag van die Here om hulle te genees. Die gees van die lewe het oor die vergadering gesweef. Maar Fariseërs en wetgeleerdes het sy teenwoordigheid nie bespeur nie. Hulle het geen behoefte gevoel nie en die genesing was nie vir hulle nie. Hongeriges het hy met goeie dinge vervul en rykes met leehande weggestuur drukus 1:53 Herhaaldelik het die verlamde se draers getrag om hulle weg deur die skare te baan, maar tevergeefs. Die sieke het met onuitspreeklike sielse angs om hom heen gekyk. Hoe kan hy nou hoop opgee wanneer die hulp so naby is? Op sy wenk het sy vriend hom op die dak van die huis gelig, die dak oopgebreek en hom voor die voete van Jesus laat neersak. Die les is onderbreuk. Die heiland het afgekyk op die smertelike gelaat en in die pleitende oë wat op hom gerig is. Hy het verstaan. Hy het self daardie raadlose en vertwyfelende gees na hom getrek. Die verlamde wat nog behae hy studie hy land oortuiging tot sy gemoed gebring het. Jy berou oor sy sondes gehad en gegloot in die krag van Jesus om hom te genees, het die lewende genade van die Heiland reeds sy verlangende hart begin seën. Jesus het gesien hoe die eerste opflikkering van geloof aangegegroei het tot die versekering dat hy die sondaar se enigste helper is en hy het dit sterker sien groei met elke poging om in sy teenwoordigheid te kom. Nou, in woorde wat soos musiek vir die lydende geklink het, het die Heiland gesê: Seën ou goeie moed jou sondes is jou vergewe die wanhoop rol van die siekese siel die vrede van vergifnis rus op sy gees en straal uit sy gelaat sy liggaamlike pyn is weg en sy hele wese is vernieu die hulpelose verlamde is genees die skuldige sondaar vergewe 'n kinderlike geloof het uit die woorde van Jesus aangeneem as die seën van 'n nuwe lewe. Hy het niks meer gevra nie, maar het daar salig stil gelê, te gelukkig vir woorde. Hemels se lig het uit sy gelaat gestraal en die mense het die toneel met ontzag aanskou. Die rabbies het gespannige wag om te sien hoe Christus die geval sou beeen. Helle het onthou hoe die man by hulle om hulp gepleit het. En aloom om geen hulp of simpatie gebied het nie. Ärger nog, hulle het om vertel dat die vloek van God op hom rus ween sy sondes. Hierdie dinge het vas in hul gees opgekom terwyl hulle die siek man voor hulle sien. Hulle het gesien met watter belangstelling almal die toneel dophou en vrees het hulle beet gepak dat hulle hul eie invloed oor die volk sou verloor. Die waardigheidsbekliers het nie met mekaar gepraat nie. Maar hy het dieselfde gedagtes in mekaar se gesigte gelees. Dat iets gedoen moet word om hierdie kette te keer. Jesus het verklaar dat die verlamde se sonde hom vergewe is. Die fariseërs het hierdie woorde as godslaastering beskou en gedink dat hulle dit kon voorhou as 'n sonde wat die dood verdien. In hulle harte het hulle gesê: Waarom praat hierdie man so godlasterlik? Wie kan sondes vergewe behalwe een, naamlik God? Markus 2:7. Met sy blik op hulle gefestig, sodat hulle teruggeduins het, het Jesus gesê: "Waarom bedink julle slegte dinge in julle harte? Van wat is makliker om te sê: Die sondes is jou te vergewe of om te sê: Sta op en loop?" Maar dat jy kan weet dat die seun van die mens mag het om op aarde sondes te vergewe, wend hy hom tot die verlamde man en sê: "Staan op, neem jou bed op en gaan na jou huis toe." En hy wat op 'n draagpaal na Jesus gedra is, spring daarop met die veerkragtigheid van 'n jong mens. Die lewensbloed bruis deur sy are. Elke liggaamsorgaan is skielik aktief. Die blos van gesondheid verdring die bleekheid van die naderende dood. En skielik staan hy op, en neem sy bed op, en gaan voor die oë van almal uit, sodat almal verbaas was en God verheerlik en sê: "So iets het ons nog nooit gesien nie." O wonderbare liefde van Christus, wat hom neerbuig om die skuldige en getuiste te genees. Die godheid wat hom ontferm oor die mens in nood en dit verlig. O wonderbare mag wat so aan die mensekinders vertoon word. Wie kan twyfel aan die boodskap van verlossing? Wie kan die genade van 'n barmhartige heiland versmaai? Dit is niks minder as skepingsmag geverg om daardie vervalle liggaam te genees nie. Dieselfde stem wat die mens wat hy uit die stof van die aarde gemaak het in die lewe geroep het, het die lewe aan die sterwende, verlamde gebring. En dieselfde krag wat nuwe lewe aan die liggaam gebring het, het die hart ook vernuu. Hy wat by die skepping gespreek het en dit was en gebied het en dit staan, Psalm 33 vers 9, het gespreek om lewe te bring aan 'n siel wat dood was in sonde en oortreding. Die finneeste liggaam was 'n bewys van die mag wat die hart vernuuet. Christus het gesê die verlamde moet opstaan en loop dat jy kan weet het hy gesê dat die seun van die mens mag het om op aarde sondes te vergewe Die verlamde het in Christus genesing vir siel en liggaam gevind Die geestelike heling is die liggaamlike genesing gevolg Die les moet nie vergeet word nie Daar is vandag duisende liggaamlike siektes wat soos die verlamde verlang na die boodskap Jou sonde is jou vergewe. Die sondelas met sy onrus en onbevredigde begeertes lê ten grondslag aan hul kwale. Hulle sal geen verligting vind totdat hulle na die seelsorga geneesheer kom nie. Die vrede wat net hy kan gee, sal lewenskrag aan die gees en gesondheid aan die liggaam besorg. Jesus het gekom om die werke van die duiwel te verbreek. In hom was lewe. En hy het gesê ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Hy is 'n lewe-makende gees. 1 Johannes 3 vers 8. Johannes 1 vers 4, 10 vers 10 en 1 Korintiërs 15 vers 45. En hy het nog steeds dieselfde lewe-makende krag as toe hy die siekes op aarde genees en die sondaars vergifnis geskenk het. Dit is hy wat al jou ongeregtigheid vergewe wat al jou krankhede genees. Psalm 103 vers 3. Die uitwerking wat die genesing van die verlamde man op die mense gehad het, was asof die hemele oopgegaan en die heerlikheid van 'n beter wêreld geopenbaar het. Toe die geneeste man daardeur die skare stap en God met elke tree verheerlik en sy bed dra asof dit so lig soos 'n veer is. Dit het mense pad gegee om hom neer te laat en vol ontsag na hom gekyk en saggies onder mekaar gefluister. So iets het ons nog nooit gesien nie. Die fariseërs was stom van verbasing en verslae oor hulle nederlaag. Hulle wist dat hier geen geleentheid is om die skare in hul jaloesie op te sweep nie. Die wonderwerk op die man wat hulle aan die toren van God oorgegee het, het so 'n indruk op die skare gemaak dat hulle die rabbies voorlopig vergeet het. Hulle wis nou dat Christus oor 'n krag beskik wat hulle aan God alleen toegeskryf het. En tog was sy ingetowe waardigheid 'n velle kontras met hulle eie hooghartigheid. Hulle was ontstel en van stryk gebring deur die besef wat hulle nie wou erken nie dat hier 'n hoër wese voor hulle staan. Hoe sterker die getuienis dat Jesus die mag op aarde het om sondes te vergewe, hoe meer hulle in hulle verhard en in hul ongeloof. Uit die huis van Petrus, waar die verlamde deur sy woord genees is, het hulle uitgestap om nuwe planne te bedink om die seën van God die sweye op te lê. Hoe kwart aardig of diep gewortelde liggaamlike siekte ook al mag wees, die krag van Christus het dit genees. Maar die siekte van die siel het 'n dodeliker greep gehad op die gene wat al ooe vir die lig gesluit het. My laatsheid en verlamming was nie so vreeslik soos dwaepsig en ongeloof nie. Groot blydskap het in die huis van die geneeste verlamde geheers toe hy met die draagbaar oor sy skouer by sy gesin terugkeer. Die draagbaar was by nog maar korte voore met moeite weggedra is. Met trane van vreugde het hulle hul oor hom geskaar terwyl skaars hul oë kon glo. Voor hulle het hy in sy volle manlike glorie gestaan, die arms wat so leweloos was gereed om sy wil te gehoorsaam. Die vervalle loodkleurige vlees nou fris en blosend, die tred veerkragtig Vreugde en hoop was op elke lyn van sy gelaat geskrywe en 'n uitdrukking van reinheid en vrede het die littekens van sonde en lyding vervang. Blydskap en danksegging het uit hierdie huis opgestyg en God is deur sy seun verheerlik wat hoop aan die hopelose en krag aan die getuisdere gebring het. Hierdie man en sy gesin was bereid om hulle lewens vir Jesus af te lê. Geen twyfel het hul geloof verdoof. Hiern ongeloofvol troubederf teenoor hom wat lig in hul verdonkede huis gebring het nie.